In ons reeks 'n ABC van geloof is die woord wat vandag aan die woord kom, disipel. Die fokus hiervan is dat ons beweeg van bewondering na navolging. Dis die ritme van die kruis. Goeiedag. In ons kultuur hoor ons dikwels van followers op sosiale media. Maar daar is 'n groot verskil tussen iemand wat 'n knoppie druk om te wys hy volg Jesus en iemand wat hom in die regte lewe volg. 'n Bewonderaar staan op 'n afstand en gooi 'n duimpie in die lug. 'n Disipel loop so na aan die meester dat die stof van sy skoene op jou klere afsmeer. Jesus sê in Lukas 9 vers 23: As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloom, elke dag sy kruis opneem en my volg. Dit klink swaar, maar Paulus help ons verstaan. Die hoekom in Galasiërs 2 vers 20 beskryf dit. Ek leef nie meer nie, Christus leef in my. Disipelskap is nie 'n selfverbeteringsprojek nie. Dit is 'n daaglikse sterf aan jou eie ego, jou planne en jou behoefte om in beheer te wees, sodat Christus se lewe in jou kan groei. Dis nie selfvernietiging nie, dis selfbevryding. Wanneer ek ophou om my eie koninkryk te bou, vind ek die rus van God se koninkryk. Johannes 13 wys vir ons hoe Jesus homself neerbuig om sy disippels se voete te was. Geen taak is te gering nie, geen mens te moeilik om te dien nie. Disipelskap beteken om jou hande vuil te maak in die modder van iemand anders se lewe, omdat Jesus dit vir jou gedoen het. En dis juis daar waar sy genade oorneem. Paulus skryf in 2 Korintiërs 12 vers 9: My genade is vir jou genoeg, want my krag kom juis tot volle werking in jou swakheid. Disipelskap is dus nie om sterk te wees nie, maar om jou swakheid te erken en Christus se krag toe te laat. Net nog 3 tekste. Matteus 28 vers 19 en 20 verwys daarna dat disipelskap nie is net om te volg nie, maar ook om ander te leer. Johannes 15 vers 8 sê disipelskap dra vrug. 1 Petrus 2 vers 21, disipelskap is 'n navolging van Christus se lyding. Vandag gaan daar geleenthede wees vir jou waar jy 'n tree in Jesus se voetspoor kan volg. Gryp dit aan. Dis nie 'n titel nie. Disipelskap is 'n ritme van die lewe, die ritme van die kruis. En daarom bid ek vir jou, Here Jesus, dankie dat U ons nie roep om bewonderaars te wees nie, maar volgelinge. Help ons om nie op ons eie wil staat te maak nie, maar op U. Mag ons vandag vrug dra wat U naam verheerlik. Amen.